Welkom terug hier bij die Hage Gangkop Stadion. Jel Nathan, wat gaan opskop, afskop, verskoning. Ja, is ook een opskop, een rugby opskop. Brian Munango is hier bij mij. Brian, zo kortliks, wat is jouw indrukke van die dag zover? Kijk, Danny, ik zal zeggen, ik geniet zo die dag zover. MNK Geertse in Windhoekse wedstrijd zover, zal ik zeggen, in die B-liga was mijn gunsteling wedstrijd zover voor die dag. Ja, lekker hardloop rugby, hebben we al wat mooie drieën geweest. Brian is die man wat later daaronder weer onderhouden gaan voer. Maar Brian, wat denk jy van wat daar in Italië aangaan? Like bij laatst wat ons gesien het, 22-8 geweest. 36-8, soos hoe dit staan. 60 minuten, dat is nog 20 minuten op die klok. Hopefully kan ons nog paar, al is het een strafskopiekie, ja, nog paar bindiekies bijdra. Drie keer of twee. Sal is hier maak. Jy is nou die ouwe die slechte nies moes oordra daar aan die mense. Gelukkig was het die ek. Ai. Maar ja, nee, ek is nogals, ek sien, die Wilbiza speel nogals een baie goeie game. Maar soos jy sê, hopelijk kan ons een of twee tries nog bykrijg. Ja, ek denk tegen Italië in 2019 ook, hier aan die einde, laatste 10 minuten of so, wat Namibia nog een beetje durf gewys het. Brian, wie voorspel jy gaan hierdie een in die sakkie sit? Kijk, ek sal sê, platteland span is altijd baie hard om teen te speel, vooral as die son so brand, het die oons altijd klomp stamina. So ek sal sê, verdienen gaan ek met Borea. Zuid of Noord, ja kijk maar, Brian kom van Grootfontein af, so dis ook om hy na Oudtjoese kant toe gaan skreeu. Nee. Ek sal sê, ja kom ek skreeu vir wie is naaste. Wie is naaste? Wie is naaste aan die huis? Jong Stamprie denk ek is nader, maar het nou nie die landkaart hier so by my nie. En die wedstrijd het begin, ons is uit die blokke uit hier. Die 119A eindstrijd, Standaardbank Skole Rugby hier vanaf die Hage Gangkop Stadion rechtstreeks. Is Moria wat daar skoon maak achter die loskram. En jaag hom uit hier aan die diskant. Is Jaker hier van El Nathan wat die ingooi werk gaan doen. Marnus Botma. Die span wat afgerig word door Tinus Botma en Johan Adriaanse. Moria's africhters, Reynolds de Toei, TV Koorts en Lucas Holtzhausen. Die Holtzhausen van Kennels hier in rugby in Namibie. En gooi hulle in die lijn staan en hier voor. Drijf hier naar die kleinkant toe. En word uitgedwong door die manne van Stampriet. Nou ons kyk, lijn staan nou tweede keer, en is El Nathan sy eerste lijn staan, bemeester hom goede achter, bring hom in die achterlijn af. Kort aangee daar dier die loskakel gewees, Antonio Titus, hy kom in nog, joh, man wat so net rakelings beet gekry word daar, weer na die oorkant toe, Titus dier die hande na die buitenkant toe, as pat hy los. Moria wat hom in die handen kry, maar al is hanteringsfout gewees. Lyk soos een model, speel rugby soos een bok. Ja, dis die bokke wat môre in aksie is, teen Skotland. Een groot wedstrijd daar vir Suid-Afrika, een waarvan hulle self wel seker maak. Hulle doel in Frankryk is om die eerste land te word, wat die vierde keer die wereldbeker kan wen. Oblex van tevore al 2 in een rij gewen, so dit sal nie een nieuwe rekord wees nie. En al om na achteruit Moria, wel na die kleinkant toe aan, die man wat voorbij 1 verdediger en 'n tweede en 'n derde vorder, is die bal ook bietjie vastgehou daar. El Nathan se Anthony Pieters, wat kom red daar heel achter. Nou El Nathan wat voor en toe drijf, hulle het een sterk pak voorspelers, die manne van Stampriet.
Christian Lou wat hem uithaal achter die skramskakel en dan aangeslaan hier. Skeidsregter sê, hy gaan nie voordeel wees nie. Dis Moria daar van Oudjou wat keier hier in die halfgebied van El Nathan Privaatskool. Hierna natuurlijk die grote 119 Superliga eindstrijd tussen Samsung VIS en Schoemans Windhoek Gymnasium. Bal in die skram en nou daar. Sterk skram ook deur Moria. Aan die oorkant weer die bal wat los gaan daar, maar hy bly toch aan die kant van Moria onder druk. Nou bring hulle hom uit, man wat wegbreek daar na die klein kant toe en daar is die ondersteuning eindelijk by gewees nie. El Nathan wat hom afneem. Vorm die loskram daar. Strafskop nou aan span van El Nathan. Die loskakel waar daar nader staan. Antonio Titus. Hy gaan hom nie kan uitskop nie. Maar hy is, lyk my, is toch uit daar. Teruggehop in die veld in. Hashtag beste, sê El Nathan. Dis 'n springbok hier daar. Syde wêreld. Manne wat nou in die skram gaan sak. Eerste skram in die wedstrijd was het Moria wat kracht gemaakt het. Kom ons kyk nou, dis nou die ingooi van El Nathan. Christian Lou, skramskakel, hy is reg. Hy gaan hem ook hier achteruit haal. Wee sterk skram deur Moria gewees, maar hy bly in die hande hier. Van El Nathan binne center, jy sien hoe Kuhlman. Koolman wat goed gedoen het, steeds hier aan die diskant, El Nathan, na die man sy voet was uit by die kantlijn. Maar die skeidsregter wat reeds voor dit, foutjie bespeer het. Moria skramskakel, Kevin Germeshuis. Ja, hy is in die skram daar, stevige skram waar die manne van Moria het in hulle kwart gebied, maak hulle skoon daar van achteraf, die bal wat voor en toe spat daar van El Nathan af, lyk het vir my. Skeidsregter wat dan ook die spel stop, maar hy sê die bal was voor en toe van Moria af gewees. El Nathan wat weer kans kan kry om in te gooi nou in die skram. Vorige skram met hulle hom vinnig uitgekry daarom achter. Dis Moria wat dis ver die hef in die hand het, wat die skrams betref. En kyk aan op jou skerm ook kyk hoe jy nog een Namibiese ondersteuningstrui kan loskakel, losslaan. En loskakel ook. Losslaan saam met Rugby Jol. En Nathan wat hom ingegooi het, die keer staan hulle steviger. Dis die agste man wat daar opgetel het, Nico Jansen van Hensberg. Hy bly by El Nathan, hulle maak hom vast, vier slot daar achter, gaan hy nou weer verder drijf. Lyk my van hierdie treie nommers wat so 'n bietjie ongeruil is, in vergelyking met die spanlys wat ek hier voor my het. El Nathan wat hom behou, tyd is daar, na sy buitekant toe. Moria wat vinnig opkom in die verdediging, en dan vind hulle 'n bietjie spasie El Nathan, maar hy het veld verloor in die beweging. Is nou Moria wat hom vastmaak daar. Skramskakel wat hom uithaal, hulle drijf eerst voor en toe.
met twee manne daarbij om die bal besit te beskerm en dan oor een man sy kop aangegee. En skramskakel by die rand hulle jaag om hier na die diskant toe, gevang deur die 14 vleuel van El Nathan. Raymond Forbes. My skeidsregter wat hulle nou al die pad terugroep daar na die oorkant toe vir 'n skram. 8 minute nou verby. Standard Bank onder 19A en stryd. Dit is baie skrams gewees in hierdie wedstrijd. Een van hulle wat so 'n bietjie stewiger gestaan het. El Nathan nou weer. Manne wat voor opstaan in die skram. En Moria loop met die skram. Maar hulle span wat gestraf word. Skeidsregter sê hulle het boontoe gedruk in die skram. Hulle voor het opgestaan. Nie horizontaal gebly nie. As die binnensenter nou daar van El Nathan. Josino Koelman wat nader staan. En El Nathan jaag om hier dig by die doellijn uit 10 meter. Vanaf die doellijn van Moria. Beste aanvalsgeleentheid, dis ver nou in die 9de minuut van hierdie wedstrijd. Kom ons kyk wat gebeur in hierdie lyn staan, is Jaker daar wat reg maak om in te gooi, Marnus Botma. Rank hoog, Moria voor, hy gooi ook boor sy speler daar in die achterkant van die lijn staan. Moria wat die bal besit nou afneem, hulle maak om vas hier net binnenkant hulle kwart gebied. Hans kop die skramskakel daar, Miller maar hier na die diskant toe, raak gevaar hier die 14 vleel, hy met Forbes. Dis kant toe kom Oriana weer met die bal. Ja, is loskakel wat daar voor die bal was. Die bal hier agter hom in die hande gekry. Jan Erasmus. Gaan nou bietjie seker maak van die trein nommers ook hierso, net om doodseker te wees, skram wat weer nou kan sak. El Nathan, se Christian Lou wat hom gaan ingooi, gaan die skram voer daar van die oorkant af. En hy is in, bietjie krag van Moria se kant, maar hulle staan stewiger nou, El Nathan, die manne daarvan stampriet. En dan nog 'n hanteringsfout wat daar insluip heel agter. Van El Nathan, Anthony Pieters, wat hom nie kon vasvat nie. Nou in die 12de minuut van hierdie wedstrijd, hierdie manne, jong kerels, wat 35 minuut aan die kant speel. Italië, wat 31-8 voor is, teen hom weer daar in Frankryk. Nou, Nathan het besit steeds, maar hulle is hier binnen hulle half gebied, wat hulle begin daar, die man wat teruggestryf word. Kom hulle hier na die diskant toe, die man wat weer bietjie nie van diepte af inkom nie. Bal wat achter hulle rug beland, maar hulle maak hom toch vast. Lou wat uithaal, dan kom drijf hulle daarin. Hy soos Jansen van Rensburg gewees, die agste man, en het nog steeds die bal in hand, is die loskakel daar, tyd is wat 'n paar draaie gooi. Dan Moria wat daar is, hy hou nou die man reg op. Dan ruk hulle toch los daar. El Nathan maak hom vast.
Lou is weer daar, en as die oorkant toe is die haker, maar dan is Botma wat dryf met die bal. Weer Lou, en gaan daar nou gaping oop, nee, en nog nie, is die vier slot wat daar by die rand is. Het kost twee mannen om te stuit, die man van Moria wat ook dadelijk daar is om te speel. Wie er klein. Spel wat nou ervaar daar met Maria, wat nou op die aanval is. Nog steeds geen punte in die wedstrijd nie. Skeidsregter wat net loer, laat El Nathan aan kant staan. Maria wat hom dan tik daar, hulle vind nie 'n kassie eindelijk nie. Man wat hard gelak ook word na die veld opgeskoppe daar vir El Nathan, maar die spel wat weer doodloop nou. Skeidsregter wat julle en terugstap nou hier na die diskant toe. Hanteringsfout sê hy deur Moria, El Nathan wat sal kan ingooi in die skram. Maar is ook bevestiging, telling daar in Frankryk, 31, Italië, 8 voor Namibië. Van die spanne wat lyk my nou begin huis toe gaan, natuurlijk nog hy hoofwedstrijd oor hier by die AG Gankov Stadion, onder 19 Superliga, geborg deur Standard Bank, via ST en Windhoek Gymnasium. Windhoek Hoërskool 6 jaar laas die topliga gewen vir die skole. Windhoek Gymnasium die verdedigende kampioene, so dit gaan inderdaad 'n skouspel wees. Bal wat lospad weer daar, dikwels in die agterlyn. Bal wat nie die hande vind op hierdie stadium nie. En kom hy na diskant toe, Christian Lou gee hom vir Titus. As die loskakel nou wat hom vastmaak, kom hulle weer hier na die diskant toe, weer klein wat dryf. Dan val hulle nou weer na die oorkant toe aan, Botma die haker hierdie keer, dat stormram gebruik word. Tyd is waar sy manne mis, hy gooi achter sy center sy verpij, en as Moria wat hom in die handen kry, is een passella daai, dit is een geskenk. Die fout wat hulle daar is om uit te byt deur El Nathan, is die eerste 5 punte dan op die telbord in die wedstrijd na 15 minute. Oudjou wat die voortouw neem, kom ons kyk gou weer wat het gebeur. Hier is jou kyk weer. Hey, El Nathan wat die bal in hand gehad het, daar van Lou na Jaker Botma, toe maak hulle weer vas, Lou na sy loskakel tyd is. En hy aangee wat heel achter die man is er, soos die 7 flank waar hy ook reg gestaan het. En hy rond hulle af daar onder die pale. Hy kan nou nog 2 punte byvoeg ook hier. En hy is die skop ook reg voor die pale natuurlijk. 7 punte nou. Die Standard Bank onder 19 A-finaal. Is gedruk hier Emmanuel Masuis. En vir doel hier die Skanskap. Ja, maar die wedstrijd kan hervat nou. Inskop daar binnen die kwartgebied van Moria, hulle jaag hom net terug veld op. En hy skop hom uit daar in die oorkant. Ver veld gewen, vinnig ingegooi deur El Nathan en die man. Daar met 'n goeie sy-stapie, hy wen so 10 meter veld, dan maak hulle hom vas daar vir hulle om uit te haal. En as hy die 7 flank daar, hy kom met spoed in, hy vermaak. Hy bly by El Nathan, vlaag op vlaag, nou nummer 18, Jordan Seibeb, wat ook op die veld is reeds. Maar na die diskant, die man wat goed doen, hy kry net die bal in die handen daar. Hier strijd om, hier binnen center, weer na die diskant toe. Man wat spook daar van Moria, met die opponent voor hy om grond te kry.
Lou vastgemaakt door Botma. Lou weer drijf om die loskrams. Niet dicht bij die loskram, niet zo eind weg. Jan Nathan aan die oorkant dan. En die man hardloop recht rondom die verdediger. En dan zit hij hem op die voet. Gaan hij rechts springen. Is hij daar? Heeft hij hem gedrukt of niet? Scheidsrechter sê ja, die hand is reeds in die lig. En is dadelijk hier Jan Nathan wat terugslaan met de drie van hulle eie in die wedstrijd. Jan Nathan wat dadelijk terug is nou in die wedstrijd. Kom eens kijken gauw weer. Verskil is gemaakt daar in die oorkant. Eerst drijf hulle voorspelers met vrug gebruik deur die mannen van Stampriet. Als het tijd is waar hij die bal aangeeft, dan kom hij buiten daar aan die handen van die linker vleel. Maar die verdoelskop nou, kan hulle die telling gelijk maken. Ik kom af van die kantlijn af en is een uitstekende skop. Telling nou gelijk op weer. Jan Nathan wat die 7 punte voorsprong van Moria uitgewis het. Moria wat afskop. Man is vinnig daar. Lucky man waar hij afskop gevangen het. Hier bij Lou nou aan sy loskakel toe. Was dit die heel achter dalk daai. Skop hier naar die hoofpaviljoen kantlijn van die veld. Lekker warm brakkies ook hier te koop. Strafskop. Strafskop vir die span van Stampriet. Dis die skeidsrechter se beslissing daar en hulle kan nou skop. Naar die diskantse kantlijn en dan speel vanaf die lijn staan. Nou is die assistent van die merkie aandui. Marnus Botma gaan ingooi nou. Sewe elk, alles om voor te speel. Nog 15 minute oor in die eerste helft. Hoog gerank achter die man wat net so aan bykry daar vastgemaakt door Marcus Meyer die kaptein. En Lou wat hom gee vir Titus. Hy jaag hom daar in Moria se gebied in. Ook een skop terug, maar baie vlak geskop daar deur die heel achter Jan Jordaan. En die bal wat telkens rondbons in die wedstrijd. As het nie vir die hantering was, kon ons dalk meer as die 2-3 gesien het, wat ons reeds op die telbord het. Strafskop nou vir Jan Nathan. Is weer die binnencenter daar. Hier stryd om wat nader kom. Skop uit hier aan die diskant. Nog een lijn staan vir Botma. ...43-8 is Italië's voorsprong daar in Frankrijk nou. Met 3 minuten speeltijd oor. Pas gemaakt door Moria nou hier. Die 8e man wat hem daar achter uitrol met die voet vir skramskakel Marie. En dan is hij op die voet gesit daar. En die bal wat goed raak gevat word daar door Pieters die heel achter... En dan weer nie Hanne daar om die bal te vang nie. Is weer 12 jaar strijd om die binnencenter wat daar was. En as hy by tyd is weer eerst die kant dan die kant toe. Dat was voordeel van onkant sê die skeidsrechter. As die 10 meter stippellijn in die halfgebied van Moria gaan hulle palen toe mik. Ja, en lyk my hulle vraag hier vir die kegelkie. As hy vermaak. Die 7, wat gewys het, bring om kerel, so is hier heel achter nou, Antonie Pieters, wat gaan palen toe mik.
reeds geslaag met die verdoelskop. As was hierdie een oorseil, sal het 100% rekord vir hom wees. Die span van VAS nou, wat vir die hoofwedstrijd hier opgedaag het. Nou, ons kyk wat maak Pieters. Redelike reg uit skop. Ja, ja, hom tussen die palen deur. En El Nathan nou vir die eerste keer voor in die wedstrijd. 10 teenoor 7. Dit was reeds vandag vroeger in al die wedstrijde gesien. Maar die ouwens wat achter raak, dadelijk weer as hy 3 gedruk is, kom hulle met iets voor een dag. Wat diep geskop daar, Al Nathan wat hom net kan terugjaag, maar hy maak hy seker nie, bal in spel, bal steeds in spel. Heel achter Johan Jordaan speel hom daar, aan sy rechterkant toe, man so bietjie opgehou. Dan kan hy toch die bal, hy kry hem toch teruggestoot daar vir Marie. Die loskakel, Erasmus wat verder aangee, so bietjie staan, man wat hom so kort skoppie voor hem toe gee, maker Botma is daar, Marnus Botma. Maar die bal veilig maak net daar vir El Nathan, een man wat goed aftrap daar aan sy binnenkant toe. We zien hoe cool man, buitencenter. En weer hier na die diskant toe nou. Dit weer Botma, is dit nie Botma nie. En dan skoppel hom in die kassie in hier. Vir wie gaan hy recht spring, so amper. Ons Moria wat die bal beveilig, en wen hulle ook een strafskop. Die man is daar gestamp, sonder dat hy die bal gehad het. Miller Mare wat daar recht maak om die spel te hervat. Moria wil die achterstand uitwis. Hulle gaan skop hier na die hoofpaviljoen kantlijn van die veld. Die kwartlijn in beeld daar, so net buiten kan die kwartgebied aan. Van El Nathan nou. Nog 10 minuten oor in die eerste helfte. Eindvlekje weer daar in Frankrijk geblaas het reeds. Na op die skerm sien jy die uitslag. Kom ons gaan terug met Amoria toe. Eeuw, guldige geleentheid. Aangee wat so'n bietjie vlak en voor die man was. Eindtelling daar 52-8 soos jy op jou skerm kan sien. 52-8. Nou, Italië wat voor die tyd gesê het, hulle mikpunt is om 2 wedstrijde te wen by hierdie wereldbeker. Of selfs 3, denk hulle die All Blacks en die oog All Blacks wat ook gisterand nie 100% gelyk het nie. Italië wil vir die eerste keer hulle geskiedenis deurdring. Na die kwart eindstrijde is daar achter by El Nathan en as het tyd is. Die loskakel wat wegkom daar en die hardloop onder die manne van Moria uit voor hem dan op die voet sit. Om te keer dat hulle hom inhaal, is die man wat al ver terugkom van Moria. Maar hy beveilig nie die bal nie en as het die eindste tyd is wat hy oorval. My skeidsregter wat eers die oorloosie stop. Hy wil kyk waarskynlik is daar nie hanteerfout gewees voor die bal gedruk is nie. Assistent wat nader staan daar aan die oorkant. Een 44 punte oorwinning vir Italië teen Namibia. Nog 3 lekker wedstrijde oor in Frankrijk vir die rest van vandag. Ierland en Roemenië is die volgende 2 spanne wat mekaar gaan pak. En die 3 wat uiteindelik toch toegeken word hier. Skeidsregter en assistent wat saamstem. Maar dat nie hanteringsfout, daar was jy aanslaan gewees nie. Dit is die 2de 3 van hierdie wedstrijd nou, El Nathan. Dit is nou weer
10-7 voor in die wedstrijd. En dan kan het 12 maken. Skoning 15-7 natuurlijk. Dan kan het 17 maken. 17 omskep. Nou kom hy voor en toe nou heel achter aan Tony Pieters. Nog een goeie skop deur hom. Hy maak weer seker. Telbord wat aan nou aanrol hier vir die span van Stampriet. 17-7 na 28 minute se speeltyd. Moria gilde geleentheid gehad kort gelede. Hulle kon nie afrond nie. Een beetje dieper geskop hierdie keer deur Moria. En die groot manne daar van El Nathan wat hom gaan vastmaak. Botmar Jaker wat daar spook oor die bal. Lou, ja, skie hom achter aan, daar vir sy heel achter. Pieters. Hy moet die verlichting bring. Ja, is van die VHS'ers en hulle ondersteuners truie. Oud via Essers moendlik. Man daar in nummer 18 trui is Jordan Seibep. Van die trui nommers wat ook uitgeruil is hier aan die kant van El Nathan. In vergelijking met die amtelike spanlys wat uitgedeel is. Maar ons het die verandering kies hier aangebring. Hoog gerang voor deur Moria. Probeer dadelijk die gaping vind daar, min verdedigers in die lijn staan gewees, hulle bring hom na agter toe, Marie wat uitgee na Erasmus toe. Marie na Erasmus, Marie is weer daar, hy breek om die loskram, by een man, maar daar is daar toch twee manne wat kom walgooi vir El Nathan. Nou is die loskakel Jano Erasmus, wat daar is om skoon te maak, daar achter die loskram, voordeel sê die skeidsrechter. Hy wees voordeel daar, moeilik onkant, hy jaag ook die manne van El Nathan, is bykie terug daar, wees vir hulle terugstaan achter die laaste voete. Nou is Moria wat losbreek hier, en hy twee manne gaan nie die man stuit nie. Is dit die loskakel, kom ons maak net seker daar. Was het Jano Erasmus, ons sal nou seker maak. 12 punte nou vir Moria. Skoning, ja, was die buitencenter gewees, Marcus Mouton. Hy die drie gedruk, daar is hy. Hy rik hom los, daar rik hy die tree. En hy duik oor, maak seker, hy sit hom op die grond neer, so met die een hand. So met die een hand, manne wat hom kom geluk wens daar. Nou die skop hier so, kans om te verdoel, 2 punte op die spel vir Moria. Ek kom na van die oorkantste kantlijn af, dus kant toe, die assistente bekyk die paal en hulle steek die vlaggies omhoog. En Miller Marie, die skramskakelaar wat geskop het. Afgerond het met die drie verdoel deur Marcus Mouton. 17-14 was dan net 'n 3 punte voorsprong vir El Nathan steeds. Die span van Oudtshoe wat terugveg. Eerste helfte, 32ste minuut. Maria wat nou skoon maak net hier van agteraf, hulle wil die spel verplaas. Buit hulle eie halfgebied, 'n goeie skop, hy sprang uit hier aan die diskant. By die kwart, nie kwartlijn daar nie, is die 10-3 stippellijn. 10-3 stippellijn. Waar die lijnstaan nou gevorm word, is die voorhy wat ingooi hier, Jean Cornier van Moria. Gooi hem hier in die middel van die lijn staan. Hulle bemeester om, maar die vluitjie wat blaas. Is nie reguit ingegooi nie.
So Moria wat die besit afstaan nou aan El Nathan. Ellis is natuurlijk El Nathan. Misschien moet ook denken aan een ander Ellis. Maar wat we opstaan daar in die scrum nou. Skeidsrechter kom zelfs hier aan die deskant. Die vastkop van El Nathan, Jan Berg. Druk tegen Jan Cronier van Moria. Die mannen wat nou in sak. Christian Lou staan recht om in te gooien in die scrum. Dus weer Moria wat met een sterk scrum voor een dag kom. Maar Lou wat hem achter krijg naar Titus toe. En die binnencenter wat dan bijna deurbreek. Maar hy krijg sy maat Koelman. En Koelman gooi hem daar naar die buitenkant toe. Een span wat binnen toe kom breek. Maar hy word gestuit. Heel achter aan Tony Pieters nou met die bal. En hy maak hom vast daar aan die oorkant. Lou bring hom terug naar die diskant toe. En die mannen wat dan drijf is Jaker Botma. Marlins Botma maak hom vast daar. Gaan hulle weer klein kant toe slaan. Hulle word gestraf in hierdie geval. Bal vastgehou daar in die loskram. Moria wat bietjie verligting kan bring hierso. Hier in die laaste minuut of twee. Kyk of hulle daar in die halfgebied kan gaan speel van El Nathan. El Nathan wat nou vorentoe kom. Binnen toe afgetrap daar deur Pieters heel achter. En dat is die 7 wat daar wegbreek, haal jy vermaak. Maar die scheidsrechter sê, ja, is een hanteerfout gewees op niet. Baie van het gesien in die wedstrijd dusver. Net daar 3 puntjies verskil. Na die manne, gaan rus het, gaan hulle draai vir nog 35 minute. As jy dalk nou eers by ons aangesluit het, vinnig die uitslaa, dis ver van gister af. En nou terugkom, ons kyk eers die speel daar, maar hy wat ingooi, haal hem daar achter die scrum uit. Kom naar die diskant toe nou. Die buitencenter daar, Moton, as die loskakel, ek met Jano Erasmus. Strafskop nou, en hulle wil hom vinnig getik het, maar die man slaan hom aan. Ja, ongedwonge foutjie wie daar wat insluip en die skeidsrechter sê ook, dit is rusttyd nou in die wedstrijd. Dit is rusttyd in die wedstrijd. Nou ja, ons gaan ook gauw een bietjie van een pauze neem hierso en dan is ons terug met die tweede helft daarna en uiteindelik daarna die hoofwedstrijd onder 19 Superliga VHS teen Windhoek Gymnasium. The next days are not a measurement of time, but the distance from here to the finish line. For the race you are running, for your kids, your career, your health, your future. Not away, but towards it. While the voice in your head reminds you, it won't be easy. But by simply swinging your feet towards the floor, you've taken the first step. Grow for it with Stamino Grow. 5-in-1 supplement available at all leading pharmacies. DSTV Premium. The English Premiership is in full swing. Catch all the footballing action. He's done it again! Damian Lewis and Guy Pearce star in A Spy Among Friends, a thrilling limited series about a double agent. Espionage can be intoxicating. And relive the masterful comedy of Key and Peele with both season 1 and 2. You're feeling it! It's your moment to be entertained by staying connected to DSTV Premium.
For Stadio, a qualification isn't just a qualification. It represents our vision of a nation empowered. Equip yourself for the world of work with one of Africa's leading distance learning experts. With more than 20 distance learning degrees, diplomas, and higher certificates, you can join a higher education institution that's industry aligned and affordable. Apply now for a quality distance learning qualification at Stadio. A new vision in higher education. Terug hier by die veld in beeld, die span van El Nathan wat daar kringetjie maak, tweede helfte wat nou gaan afskop in hierdie onder 19B instryd. Terug by my is Republikein, is rugby skrywer Andrew Poorman. Na die wedstryd van Namibia, halftyd was het 17-8, nog so gelyk of ons kan saamgestel, selfs Andrew, eindtelling 52-8, Gershwin met ton wat die 3 gedruk het vir Namibia. So in kort, wat is jou indrukke? So ek dink Namibia het bietjie baie strafskoppe afgestaan en dan ja, het ons maar daar van die lijn staan af maar gesukkel om die Italianers drywerk en so te hanteer na by die doellyn. Ja, so ek dink die hitte het ook die manne gevang so bietjie in die met die 1 uur afskop tyd. Ja, so maar ons baie waar op Namibia behoort te verbeter. Ja, is die 3 van Moria daar wat jy nou weer gesien het. Gedrukt door Marcus Mouton en toe sit hier aan die oorkant al Nathan wat aanval en hy man wat goed voorbij gekom het, toe voor en toe geskop en hy het hom gaan afrond daar in die doellijn sy eie skopie voor en toe. Raymond Forbes. En 2 punte wat ook suksesvol bygevoeg is deur El Nathan in die eerste helfte en toe die daar is die groot wegbreek gewees deur Marcus Mouton daar aan die oorkant. El Nathan sterk gelyk het op 'n stadium in hierdie wedstryd het terugveg poging geveg aan Moria en nou is ons terug daar by die aksie afskop vir die tweede helfte. Dis Miller Mare wat reg staan met die bal. Andrew Poorman gaan so bietjie oorneem hier by my. En het gauw so 'n blaaskans neem na sy terug. Ja, tweede helfte wat hier aan die gang is. Hy bal te hard afgeskop, rol agteruit. Skram op die middelkolletjie vir El Nathan. Skeidsregter en almal wat terug beweeg gaan na die middelkolletjie toe. Skram ingooi vir El Nathan. Sy skrumskakel Christian Lou. Beide kant om mee te werk. Van die middelkolletjie af. Onder die voete van die agste man daar so, ring uit. En dan is het die nummer 12 J.R. Strydom wat daar in storm. El Nathan wat hulle agste man Nico van Rensburg in besit stel om vorentoe te gaan. Marcus Meyer wat hulle so 'n bietjie stamp daarso. Dryf nog aanhou met sy bene. Die kaptein van El Nathan. Nou hulle loskakel Antonio Titus wat daar in storm, J.R. Strydom wat vaststeek, loop om daar voor een man sy skouer, dat hy daar so'n bietjie neerslaan. Kyk toch asseblief, hou die spel op.
een speler van Moria wat daar een beetje behandeling nodig gaan heen, nadat hij daar zo met zijn skouer ingegaan het en een duikslag harde hout in die skouer gekry het. Nou, die skeidsregter wat strafskoppaneel Nathan gaan toeken. Hier herstryd om van El Nathan met die bal in die hand, my kant in toe. Hy skop hom in die kwartgebied uit. Dit is waar El Nathan wil wees. Kans vir El Nathan om aanvals te loods van hier af. As die lijn staan kan wen. Ja, ek kan dan besluit of hulle met die achterlijn wil aanval of drijfbeweging wil opzet. Maar die lijn staan word dan gesteel deur nummer 7 van Moria, Connor Bouwmeister Nel. Geleentheid vir Miller Marais om die bal uit te skop. Hier voor die hoofpaljoenkant van die veld. Wen een redelike enkie veld. So, dat sal dan weer die lijn staan vir Moria wees. Die akker Johan Gabrielsen. Is dit die stut Jean Cronje met nummer 1 try. Wat dan hier sal ingooi. Skeidsregter sê, het was die regheid die. Twee voorhy wat daar bind. Die skramskakel van El Nathan, Christian Lou. Hy gooi dan in. Kom die bal vinnig uit. En is Antonio Titus wat die bal daar in die achterin afstuur. In die middelveld vastgevat. Goeie verdediging deur Moria. Tweede fase vir El Nathan vat hom uit daar na die regterveel Raymond Forbes toe. Soek 'n bietjie ondersteuning as hy dan vastgevat word, maar El Nathan word gestraf daar op die grond. Miller Marais, vinnige tikskoppie. Klop die manne wat omkant is, dan breek hy weg en dan skop hy. Bal rol tot in die doelgebied. Doodgedruk dan. Sal een inskop van die doelina wees vir El Nathan. Hulle gee die bal dan vir JR Strydom. Om die inskop te hanteer. Amal agter die lyn. En dan maak hy daar na die oop paviljoen kant toe. Maar ja, dan skop hy toch in die richting. En het is Jean Cronje die stut. Wat die inskop van die doelen af raakvat. Gelyk of hy daar skade kan inrig met die loopie. Maar El Nathan wat hom oor die kantlijn help. Goeie verdediging. Dat is weer die twee plattelandse skole wat dan in hierdie onder 19A liga finaal speel. Dat elke beker kan wen. En hulle sal aanmoedig om volgende jaar weer in die Superliga in te skryf.
Ik denk is toch een belangrijke aanmoediging als Namibia dan 8 spannen in die Premier League gaat of in die Super League. En niet minder als dit niet. Ja, so, Miller maar even die tekstkopjes en voorspelers van daar tot op die doelenstorm. Wacht even om hem terug te krijgen. Volgende man komt aangestorm, maar hulle wacht voor hem, hulle het voor hem gewacht. Om raak gevat. En dan is het Miller maar even wat zij kan zien. En hij gaat direct net daar langs die looskram. Links van die linker recht op paal. Achter Zaid Isaacs wel aan. Nog eerst gesels daar. Nog hier die 3. Amtelik toegeken het hy. Gaan gesels daar met die vlagman. Ja, dan is die 3 dan wel toegeken. Goeie 3 voor El Nathan. Goed op plan geweest. Goed munt geslaan uit die gaping wat daar recht langs die loskram van hem gelos is. Vinnig gaan omgebreek. Nou die kans om die 2 punten bij te voeg. Tref hem in die linkervoet. Hy gaan nie daar wees nie. Dan net 5 punte wat bykom. 19-17 Moria nou in die telling aan 19-17 nou. Die ander kant onder 19-18 in die guns van Moria wat hy voortou neem. Voortou neem met 19-17. Antonio Titus skop af Real Nathan. Ja, nou van Kevin Germes, hy is die kaptein van El Nathan. Ach, van Moria. Skop die bal veld af. Tot in die handen van die heel achter. Antoni Pieters. Hy vorder so tot op die 10 meter lijn. En wat hy daar gestraf op die grond. Dus hy steen nie bykom hier. Nog een geleentheid hier vir Moria. En hulle gaan elke kans gebruik om die 3 punte by te voeg. Miller maar die skopring nie kie laat nader kom. Stel hy die bal op die 10 meter lijn. Redelike reguit skop. Ook nie meer wind wat waai op die oomblikkie. Hy word om net goed te tref en dan word hy dis nie paale die achter sy vir 3 punte. Met die linkervoet is punte vir Moria. Miller Marais met die strafskop. En hulle telling wat dan aangroei na 22-17. Nadat hulle in rusttyd nog met 3 punte agter was, loop hulle nou voor met 5 punte. Weer een keer El Nathan wat agter hulle manne in besit betrap word. Miller Marais het een kort skopje voor en toe gee. Nummer 11 voor El Nathan. Franso van Solms wat daar of Jan Ukreer althans. Nou daar naar die rechterkant toe. Antonio Titus wat probeer aanval. Hier herstrijd om maar die bal na sy centermaat Helzino Koelman stuur. Vlijkje wat geblaas het. Hulle gaan dan terugkom.
scrum ingooi vir Moria weer in een gunstige positie, net so eentjie buitenkant die kwartlijn. Kevin Germus, hy is die agste man wat daar kokus met sy skrumskakel, Miller Marais, oor wat hulle behoort te doen. Miller Marais wat dan self hier na by die skrum voorbij breek en die bal vir homself skop, maar nou in die hande van François van Solms vorder so met, nadat hy skoppie bemeester het, so tot na by die kwartlijn. Kevin Germus, hy is wat sy aangee wegkry. Maria soek ondersteuning. Miller Marais wat sy volgende man voer, storm daarin langs die loskram. En dan vat hom daar aan die linkerkant toe, Kevin Germus is weer. Hy gaan sommer self deur pale toe omdraaf. En hy druk hom agter die pale. Maria nou ten volle in beheer van hierdie wedstryd. Maria wat nou die kraan nou oopdraai. Kevin Germus is sy tweede drie van die wedstryd. Verdediging wat bietjie platvoet was daar. En hy kon hulle los. Tussen hulle deur sny. Redelik, laat dit redelik makkelijk lyk. Raf pale toe, gaan sit hom agter die pale neer. 5 punte vir die span van Uchu. Doelskop wat ook daar is. Agste man by die driedruk van Maria. Dis Kevin Germus, hy sê tweede drie. Kaptein ook. En vir doel weer Miller Marais. Voorsprong wat nou aangroei na 12 punte. 29-17 in die guns van Moria. Ook een lang skop wat El Nathan se agterspelers in die buitenkant wat hulle so bekie die steek gelaat het. Maar nou het so bekie die steek gelaat word dier die buitenagterspelers wat nie skop onder weer kan kry nie. El Nathan wat al die pad moet terugkom om hier so te kom skram. Enkie binnen hulle 10 meter lijn. Skrum wat eerst weer gevorm moet word. Skeidsregter wil hulle moet die afstand hanteer tussen die twee agterhulle. Nou is hulle gereed om te saak. Miller Marais met die ingooi, wag hy van agter en dan stuur hom uit daar na Jano Erasmus toe. Maria soek hom vinnig, Kevin Germus, hy vat hom na die lijn toe. En dan so 3 aangee. Voor sy man wat hier so na by die kantlijn die bal levendig probeer hou. Miller Marais na die volgende aanvaller toe. Johan Gabrielsen. Stiel hom nou met die achterlijn af, lang aangee. Maar die man word in besit betrap deur El Nathan se verdedigers wat opgeskiet het. Volgende fase, Moria wat die bal bou. El Nathan wat weer eens nie die skop lekker kan hanteer nie. Onder druk van Miller Marais wat sy skop opgevolg het. En dan skeidsregter Zaid Isaacs wat sy arm uitsteek. Strafskop toeken. Jaag vir Nathan, jaag vir Moria bietjie terug. En het is Antonio Titus wat daar bietjie verligting kan bring, maar hy verkies om die tikskoppie te vat. Stuur die hakker
Marnus Botma daar op loopie. Voorvoet momentum vir El Nathan. Nou Marcus Marais wat op laafstorm geef vir die volgende man. Joseph Martin wat daar grond toegebring word. Nog een strafskop vir El Nathan. Vat hom na die rechterkant toe. Van hulle vlugvoetige manne, nummer 20, MC Gabrielsen. Nou een kans vir Nathan hierdie kant. Nummer 13, Elzino Koelman. Nou vat Nathan dan om derde, Janne. Antonio Titus, gaan hy self die drie druk. Ja, hy is deur daar. En hy druk om die loskakel van El Nathan. Mooi drie wat hy daar druk. Verdedigers wat so'n bietjie moeg geraak het daar so. Die verdedigingsstruktuur wat daar bietjie uit mekaar getrek is, maar hy binne aangee, man is so'n bietjie platvoet. En Antonio Pieters. Antonio Titus los vir hulle. Agter hy gaan druk sy drie. Ik kan ook blij jij die baas voor die reis van die kind. Ik zal net zo af en toe inkomen. Okay. Nou, Andrew, ja, die momentum in die wedstrijd wat geswaaid in die tweede helft. El Nathan wat altijd voorgeloop het. Toe Moria sterk teruggekom het, nou weer kans vir El Nathan. Hier strijd hom in die doelskop, tref hom. En die vlaag gaan hom hoog skiet. Nog twee punte by vir El Nathan. Alles. Dat kan ik nog geen begraven nie. Telling nou 24 voor El Nathan, 29 voor Moria. Ja, het weer begin inhaal. En natuurlijk nog ook omtrent so 17 minuten, 16 minuten se speeltijd oor Andrew. So ja, het kan weer een naalbyt strijd word hier in die laatste minuten. Ja, is nou een goeie tijd om nou een tweede asem te kry. Nou El Nathan dat hom hierso op die aanval bring hom uit. Maar een goeie duikslag daar deur Jano Erasmus. Die man uit die bal uit tackle. En sorg dat Moria die bal daar afneem. Keisterachter Zuid Isaacs wat dan eerst daar gaan gesels met Marcus Meyer, die kaptein van El Nathan. Hy kry dan een geel kaart. El Nathan wat dan vir die volgende 10 minute is onder, hulle kaptein sal moet speel. Waardevolle speler. Natuurlijk ook van hem weer onder 18 span hierdie jaar gespeel. Ook vandaag hard ingeklim. Ja, ik denk het was goed geweest. Het is Moria wat die verdediging gebruik het en het in een aanval omskip het. Na een goeie duikslag. Waar Marais wat die bal gestel het. Elke punt wat nou gaan tel. Spanne wat nog steeds redelijk nauw aan mekaar is. Geen span wat nou sal kan ontspan nie. Miller Malé kom hy nou voor en toe met die linkervoet. En daai ene gaan nie daar wees nie. Ek
teken punte wat daarbij gevoegd wordt voor Moriani. Bal wat nou teruggebring word vir die inskop van die kwartlijn af. Hier strijd om. En hy skop daai ene net so voorbij die halflijn. Miller Mare wat ombring. Soek aansluiting. En dan versnel hy self uit die regap en klop nog een tweede man. Gooi die bal so bykie ja, op die grond, maar die ondersteuning kom toch by. Moria wat nog steeds die bal het, wat met hom kan aanval. Janu Erasmus. En sy manne wat daar so net kwart kort van die kwartlijn gekeer word. So 12,5 minuut is de speeltijd, man of meer wat hier oorblij. Enige span wat nog hierdie wedstrijd kan beklink. Om zeker te maken dat hulle een trofee saamvat of Uchu toe of Stamperi toe. Die skram is aan gereed om te sak. Moria is nummer 20, MC Gabrielsen wat ook op die veld is. Sak daar in die slotpositie langs die skram. Ja, Jan Nathans die skramtechniek wat dan gestraf word daar. Ja, Moria, heel wedstrijd nog, wijs hulle die sterker skram van die twee spanne. Gebruik dit tot hulle voordeel, maar hy wat hom dan hier na die diskant toe jaag. En Andrew, as die bal daar eindig, so, skat so 8 meter vanaf die doelijn, dan gaan ons moontlik hier een drijfmaal sien. Jean Cronje, gereed vir die ingooi. Kevin Germes, hy sal voor die lijn staan, kom spring. En Moria wat vorder met hom, hulle loop met hom, hulle het die momentum. Hulle is oor die doelijn. En is MC Gabrielsen nummer 20 wat daar wees hoe tevrede hy met die poging is. Goeie werk van Moria se agtal. Hard aangeklim in die maaldrijfbeweging. Te sorg dat hulle in beheer van hom bly, dat hulle die momentum bou. Is dit nummer 20 van die 3 gedrukte? Steek net jou hand op, dat ons sien. 20. 6. Nummer 6. So, dan vastgestel dat Benjamin Mostert die 3 gedruk het, die nummer 6 flank van Moria wat met die grijs kopskerm speel. Miller Mare met die linkervoet van die kantlijn af, stuur hom tussen die palen deur, nog 2 punte. Prachtig rondskop, eerliens weer Miller Mare. En Moria wees dat hulle nie sommer gaan dat glip in die wedstrijd nie. Hulle gaan nie sommer net ruimte los vir Jel Nathan om terug te kom nie. Dit is die standaard baan van die 19-18-0. Moria se manne wat nou sterk hardloop by die bal, maar toch afgeneem dan dier die herstryd om vir Jel Nathan. Kijs rechterzijd, Isaac zit ook veel Nathan een strafskop toeken.
Nou is vasberade loopie daar. Die Real Nathanse manne. Dan wat opskiet hier vir die onderskepping. Maar hy slaag hier daar aan nie. En nou Antonio Titus met een mooi loopie vir El Nathan. Hy gaan druk om. Slaan terug. El Nathan is nog hier begrawe nie. Mooi drie. Antonio Titus, de derde drie in hierdie wedstrijd. Drie kunst van drieën. Mooi sien. Goed gedoen wat hy, met die bal wat hy hier gekry het. Weggestuur daar deur die nommer 8. Nico van Rensburg wat van die laaste aangegee het. En hy was teen die kantlijn, trap binne toe, klop, een of twee verdedigers. Voor sy derde drie van die dag. Ja, stryd om wat nou die bal kom stel. Op hy lijn wat so 10, 15 meter van die kantlijn af is. Hier een gewinkje om van te praat hier. Tref hom in die raai en hy gaan sommer van die begin af rechts by wees. Sewe punte verskil nou tussen die twee skole. Sy eerste spanne. So rondom 7 minute wat oorblij ook. Miller Marie wat eers wacht vir die skeisregter om te sê hulle moet afskop nou. Is daar nou eers weer een besering? Wat is nou die stand van sake nou? Nou die afskop deur Miller Marie. Tyd tot hier aan is. En ja, Nathan Seel agter wat vastrap. Skop die bal uit aan die oop pavilion kant. Net so kort enkie uitgeskop. Ja, is nooit voorbij voor hy laaste fluitjie blaas nie. Maar Moria wat weer op die aanval is nou hier. Ek dink die moeilike ding as jy inhaal, Andrew, is die bal besit. Jy moet jou hand op die bal kry en dan moet jy gaan speel in die kwartgebied. Anders te raak sake moeiliker. Kevin Germus, hy is wen nog een lijnstaan vir Moria. Voor die lijnstaan, voorspringer. Bring hom na Janu Erasmus toe. So omkombeweging en dan wat hulle beplan het en dan kry hom weer in die hande. Nou is hy na die oop-Pauliense kant toe, nog steeds Moria wat om die bal in weer daar. Nummer 20, MC Gabrielsen, wat daar ingeklim het. Janu Erasmus stuur die bal nou uit. En nou is het die ander drie drukker, Benjamin Mostert, met die bal daar. Weer afgeneem deur El Nathan. Bring hom met die achterin langs. Nummer 13 center. El Zino Kielman wat plat getrek word. El Nathan het hom so fop aangekie wat werk. En kom hulle so deur. Hier stryd hom wat die bal opvat. Soek ondersteuning. Soek het nou vinnig. En dan kom hulle na hierdie kant toe. Man wat plat geduik word. Maar hy staan toch op. En dan word hy oor die kant in geslinger, die nummer 11 van El Nathan. Ja, nou kreer. So
sekondes wat nou vinnig aftik vir die twee spanne. Tyd tot vinnig uitloop. 7 punte verskil nog, 26-29. Kevin Germans is dat weer opgaan. Maar die skeidsregter se fluitjie blaas, sê die einde gaan nie tel nie. VVL Nathan die keuse tussen die skram of die lyn staan, hulle kies die skram. Weggebreek deur Moriaanse man, maar hy verloor daar wel op die grond. Jel Nathan wat hem nou onder beheer probeer breng. En onderskip poging daar deur Kevin Germans wat vinnig daar deur geskiet het. Maar skeidsregter Zaid Isaacs gaan dit nie toelaat nie. Aanslaan naar die Armoria. Skeidsregter gaan hulle terugroep vir 'n strafskop. Vinnig tikskoppie deur Nico van Rensburg vir Elnathan. Stuur die bal daar aan die regterkant toe. Skeidsregter gaan die strafskop weer toeken. Sê Elnathan was nie. Hy het nie teruggeval nie. Marcus Meyer nou met die loopie. Rek om los van een man, stamp nog een man weg. En dan vat hy nog twee manne in die duikslag in. Het hy genoeg spasie geskep vir hulle buitemanne. Is die herstryding wat ingehaal word. Elnathan probeer om vinnig terugwen. En stuur hulle om aan die akker Marnus Botma toe. Hy word plat geduik. Hy lang aangee. Marcus Meyer, hy is na by die doelijn. En hy druk die 3 langs die pale. As hierdie skop oor is, kan het gelijk op wees. As hy vermaak, hy en Marcus Meyer, die kaptein, wat 7 en 6 soms omruil onder mekaar, maar een mooie 3 weer eens en er mooi afgerond. Ons is nou terug daar by die verdoelskop. Hier er strijd om, wat gaan kyk of hy die 2 kan bijvoeg en dan sal die wedstrijd die telling gelijk op wees. Wat beteken, hulle sal die trofee deel, hier kom hy voor en toe stryd om, geen fout nie. Die stryd wat voorbij is dan. Is dan die gelijk op uitslag, waar op die wedstrijd eindig. Die spanne wat seker so mengsel van teleurstelling en verligting sal hê. Daar gaan dan nou 'n munt op stuk opgeskiet word om te besluit watter span. Die trofee word dan gedeel vir die volgende jaar. En span wat die lood wen sal dan eerste die goue medaljes nou ontvang. En sodra die goue medaljes dan beskikbaar is, kry die ander span ook goue medaljes. Sal die eerste 6 maal nou
Ja, twee spanne wat die nader gestap kom vir die wenspan kry die goue medalje en verloor vir die seremonie vir die eerste 6 maande. Tweede 6 maande kry die ander span natuurlik die goue medalje of die beker. En die verloor span sal ook goue medalje ontvang. Ons Brian Monango wat nog daar probeer reel om dalk 'n onderhoud of twee te voer met van die kapteins of van die spelers. Ons sien daar so die twee kapteins daar in die beeld. Ja, kan die antwoord daar nou aan die Dat is een van die hoogste punte wat ons gesien het in hierdie wedstrijd. Dit is dan die vleel van El Nathan wat daar aan die linkerkant van homself ruimte geskep het met die skoppie en die drie gaan druk het. Antonio Raymond Forbes. Antonio Titus wat ook vandaag goed geskop het. Sien ons dan Jano Erasmus wat sy drie gedruk het. Mooi drie gedruk het vir Moria om hulle terug in die spel te bring. Ja, soos die wedstrijd dan gelijk opgeëindig het. Elke punt wat tel. Hierdie was dan die drie wat die skripskakel Miller Marais gaan druk het. Reg langs die laaskram het hulle vir hom so'n klein gapinkie gelaas. Daar het die vorige twee verdedigers haar saam onder die een man ingeklim het. Skop was ook oor gewees. En hier is een van Kevin Germus se drie. En ek het 2-3 gedruk in hierdie wedstrijd. En een van die uitstaande spelers vir Moria, ook al 'n kaptein. Miller Marais het hierdie jaar verskil gemaakt vir Moria. Daar sien ons Antonio Titus. Die skram, die loskakel van El Nathan wat 3-3 in hierdie wedstrijd gedruk het. Hierdie was dan die maaldryfbeweging van Moria waarmee die flank Benjamin Mostert die 3 gedruk het. Benjamin Mostert se 3 gewees daai. Hierdie was ook 'n mooi 3 van El Nathan, die loskakel wat hy so manne klop aan die buitenkant, sny binnenkant toe, klop die verdedigers met spoed en hy gaan druk om daarna by die linker reg op al. Ook Marcus Meyer, die kaptein van El Nathan wat sy 3 gedruk het. Met een sterk loopie. Eindtelling dan gelijk op, 36 punte elk. Tussen Moria en El Nathan. Die standaardbank onder 19A finaal, waar dan gedeel word tussen hierdie twee skole. Die trofee wat 6 maande by, ek denk eerste by Moria sal wees en dan die tweede deel van die jaar sal die trofee dan by El Nathan volgende jaar wees. Die twee spanne skole wat ook baie opoffer en baie moeite doen om ook in die Namibia onder 19 super liga te speel. So dan aankondiging dat Kevin Germus is. So nie een groot verrassing nie, beste voorspeler van die wedstrijd, die kaptein van Moria, Kevin Germus is die 8ste man en die prijs vir die beste agterspeler gaan aan El Nathan se loskakel Antonio Titus wat 3-3 in hierdie wedstrijd gedruk het.
die manne. Ons maak aan gereed binnenkort. Sal ons dan begin gereed maak vir die onder 19 Superliga finaal. Skryf hom bietjie op asseblief. Gymnasium 1 en WHS 1, julle kan vir ons so oor 5 minute kan julle vir ons gaan gereed kom, of ons sê so 7-8 minute. Ja, so El Nathan wat dan ook baie tevrede poseer daar so met die trofee. Staan gereed vir 'n span foto almal by mekaar. We now will have a few. Ja, so voordat die hoofwedstryd gaan begin sal daar so 1 of 2 toesprake gehou word. Skoolliedere sal gesing word, so het sal nog so tykie wees voordat die wedstryd gaan afskop. We ask Mrs. Margaret Mingo, the head of brand and marketing of Standard Bank en van die een van die toesprake. Roger Beltree Kambatuku, the national coordinator of the sal miskien, soos het vir ons klink, dan deur een van die verteenwoordigers van Standard Bank wees. Ook een van die NSSI se verteenwoordigers. Ons groet hier eers met 'n ons sal nou gou 'n breek vat en kom ons oor 'n paar minute terug. Mrs. Margaret Mingo, Head of Brand and Marketing of Standard Bank. Taking care of children can be one.